Psalm 51 vers 1 tot 21. Here, maak my 'n nuwe mens. Vir die koorleier, 'n Dawidspsalm. Toe die profeet Nathan na hom toe gekom het oor sy oorspel met Batseba. Wees my genadig, o God, volgens u troue liefde. Wis tog my sonde uit op grond van u barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde, want ek ken my oortredings en my sonde is gedurig voor my. Teen u alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat vir u verkeerd is. Daarom is u uitspraak reg en u oordeel regverdig. Want ek is as sondaar gebore en was dit toe my ma swanger geword het. Maar u verwag waarheid in die hart. U leer my om wysheid te besit. Neem weg my sonde met hisop, sodat ek skoon kan wees. Was my dat ek witter as sneeu kan wees. Gee my tog weer blydskap en vreugde. U het my stikkend gebreek. Laat my weer vol vreugde wees. Moenie let op my sondes nie en wis al my oortredings uit. Skep vir my 'n rein hart, o God. Gee my 'n nuwe standvastige gees. Moenie my verban weg van u teenwoordigheid nie en moenie u Heilige Gees van my al wegneem nie. Gee my tog weer die vreugde van u redding en maak my gewillig om u te gehoorsaam. Dan sal ek oortreders u weer leer, sodat sondaars hulle tot u sal bekeer. Verlos my van bloedvergieting, God, my redder God, dan sal ek voluit sing van u regverdigheid. Help my om te praat, Here, sodat ek u lof kan verkondig. U verlang nie offers nie, anders sou ek dit bring. Selfs brandoffers wil u nie hê nie. Die offer wat u wil hê, o God, is 'n gebroke gees. 'n Gebroke en berouvolle hart sal u nie verwerp nie, o God. Wees genadig oor Sion volgens u goedheid. Herbou tog die mure van Jerusalem. Dan sal die voorgeskrewe offers vir u aanneemlik wees. Brandoffers, ja, offers wat heeltemal verbrand word. Dan sal hulle weer bulle op die altaar offer. Psalm 52 vers 1 tot 11. Ek vertrou op God se goedheid. Vir die koorleier, 'n gedig van Dawid, met verwysing na die keer toe Doeg die Edomiet gekom het en vir Saul vertel het, Dawid is in die huis van Achimelek. Hoekom spog jy met jou boosheid, man van mag? God se troue liefde is mos sonder einde. Jy beplan verwoesting. Jou tong is skerp soos 'n skeermes. Jy is 'n bewerker van bedrog. Jy verkies boosheid bo goedheid en leuns bo die waarheid. Sela. Jy geniet woorde wat vernietig en met jou tong bedrieg jy. Maar God sal jou vir altyd neergooi. Hy sal jou gryp, jou uit jou woning wegsleep en jou ruk uit die land van die lewendes. Sela. Die regverdiges sal dit sien en met eerbied vervul word. Hulle sal lag en sê: Kyk wat gebeur met die man wat nie by God geskuil het nie. Hy het eerder op sy rykdom vertrou en deur verwoesting sterk geword. Maar ek is soos 'n olyfboom wat geil groei in die huis van God. Ek vertrou op God se goedheid solank as wat ek lewe. Ek sal U altyd loof, o God, vir wat U gedoen het. Ek sal op U naam hoop, want hulle wat aan U getrou is, weet dat U goed is. Psalm 53 vers 1 tot 7. Uit Sion kom redding vir Israel. Vir die koorleier met fluitspel, 'n gedig van Dawid. Net 'n dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Hulle is bedorwe en hulle dade is boos. Niemand doen iets wat goed is nie. God kyk neer vanuit die hemel oor die hele mensegeslag om te sien of daar een is wat verstandig is, een is wat God dien. Maar nee, almal het weggedraai, almal het bedorwe geword. Niemand doen wat goed is nie, nie eens een nie. Sal die boosdoeners nooit leer nie? Hulle verorber my volk soos brood. Hulle weier om God te dien. Angs sal hulle daar beetpak, skrik soos nooit tevore nie. Die gebeendere van julle aanvallers sal God verstrooi. Julle sal hulle tot skande bring, want God het hulle verwerp. Mag uit Sion redding kom vir Israel. Wanneer God sy volk herstel, sal Jakob jubel, sal Israel bly wees. Psalm 54 vers 1 tot 9. Geweldenaars soek my lewe. Vir die koorleier met snarespel, 'n gedig van Dawid. Met verwysing na die gebeurtenis toe die Sefiete gekom het en vir Saul gesê het, Dawid kruip weg by ons. O God, red my deur die mag van U naam. Laat aan my reg geskied deur U krag. O God, luister na my gebed, gee aandag aan my smeking. Want vreemdelinge val my aan, geweldenaars soek my lewe. Hulle steur hulle nie aan God nie. Sela. Maar God is my helper, die Here ondersteun my. Laat my vyande se onheilsplanne teen hulle draai. Maak tog 'n einde aan hulle, want U is getrou. Ek sal 'n vrywillige dankoffer aan U bring. Ek sal U naam loof, Here, want dit is goed. Uit al my benoudheid het U my bevry. Die triomf oor my vyande kon ek self sien. Psalm 55 vers 1 tot 24. Vlerke soos 'n duif. Vir die koorleier met snarespel, 'n gedig van Dawid. Luister na my gebed, o God. Moenie my smeekbede ignoreer nie. Luister asseblief en antwoord my, want my moeilikhede gee my nie rus nie. Ek is ontsteld oor die dreiging van my vyande, oor die druk van die goddeloses. Hulle bring ellende oor my en kweek vyandskap in hulle toorn. My hart pyn binne in my. Die angs van die dood kom oor my. Vrees en bewing oorweldig my. Ek kan nie ophou bewe nie. Ek het gesê, as ek maar vlerke het soos 'n duif, dan sal ek wegvlieg en rus hê. Ek sou ver wegvlieg. Ek sou in die woestyn gaan woon. Sela. Ek sou my haas om te ontvlug van hierdie stormwind en onweer. Verslind hulle, Here, en verwar hulle spraak, want ek sien geweld en stryd in die stad. Dag en nag loop hulle rondom op die mure, maar die boosheid en onheil is in die stad. Verwoesting is aan die orde van die dag. Verdrukking en bedrog heers in die strate. Dis nie 'n vyand wat my spot nie. Dit sou ek kon verdra. Dis nie my vyand wat teen my groot praat nie. Ek sou vir hom kon wegkruip. Maar nou is dit jy, 'n man soos ek, my goeie vriend en my metgesel. Watter goeie kameraadskap het ons geniet. Ons het saam gegaan na die huis van God, te midde van 'n skare mense. Laat die dood hulle oorval. Laat die doderyk hulle lewendig verslind, want boosheid heers in hulle huise en harte. Maar ek roep tot God en die Here sal my verlos. Saans, soggens en smiddae pleit ek en kla ek, en hy hoor my stem. Hy red my lewe en bring my veilig uit die stryd wat teen my woed, want baie is vyandig teenoor my. God sal hoor en hulle verneder, hy wat van altyd af regeer, Sela. Want hulle bekeer hulle nie en dien God nie. My metgesel het teen sy vriende gedraai, hy het sy ooreenkoms verbreek. Sy woorde is so glad soos botter, maar sy hart vol oorlog. Sy woorde is strelend soos olie, maar dis soos 'n ontblote swaard. Gee jou kommer oor aan die Here, hy sal vir jou sorg. Hy sal gelowiges nie teleurstel nie. Maar U, o God, sal die bose mense na die graf van verderf laat afdwaal. Moordenaars en bedrieërs sal jonk sterf, maar ek sal op U vertrou. As vandag se boodskap vir jou iets beteken, deel dit asseblief met ander en gee die video 'n like. Ek hoor graag van jou. Los gerus vir my iets in die kommentaar. Smag soos 'n wildsbok is beskikbaar op YouTube en TikTok.